Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Jy luister na 'n voorlesing van 'n reeks Glo soos 'n kind. Vandag se tema is die verligting van ontmaskering. Ek wil vir jou twee gedeeltes lees. Psalm 139 vers 23 en 24, dis in die 2020 vertaling, klink so: Ondersoek my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my ontstellende gedagtes. In die boodskap staan dit weer so: God, kyk of U op my kan vertrou. Toets my gesindheid. Kyk of ek eerlik is. Kinders het selde 'n wag voor hulle mond. Hulle druk hulle emosies rou eerlik uit en selfs ontstellend direk. As volwassenes word ons met die jare egter meester maskerdraers. Ons leer om ons vrese agter vroom woorde te versteek, ons twyfel op allerlei wyses te verbloem. Almal van ons raak wel een of ander tyd tam om altyd 'n prentjie voor te hou wat ons weet nie werklik is nie. Dawid se gebed in Psalm 139 is nie 'n beleefde uitnodiging nie, dis 'n oorgawe in kwadraatvorm. Hy vra dat God hom moet uitskud. Hy weet dat God dwars deur sy maskers kyk. Daar is voor God net die ware self, nie die ideale een nie. So is geloof soos 'n kind. Dit is die vryheid om op te hou probeer om God te fnuik. Wanneer ons ons maskers laat val, verloor ons niks wat werklik saak maak nie. Inteendeel, ons vind die enigste plek waar genesing kan begin, in die lig van die volle waarheid. God se genade kan nie 'n masker transformeer nie. Dit kan net 'n mens verander. Ek wil jou 'n vraag vra. Is daar dalk blinde kolle in jou lewe, sodat jy ook vandag vir God moet vra om dit aan jou te openbaar? Ek wil graag saam met jou bid. Here, dankie dat U my reeds ken. Help my om die moed te hê om my maskers af te haal, sodat U my waarlik kan aanraak. Onthou dat daar ook gedeeltes is vir selfstudie in ons skriftelike teks. Mag jy 'n mooi dag hê. Tot môre.